trots geborg deur Gauteng E-Ways. Goeiedag en baie welkom bij ons oggendoordenking. Dankie dat jy tyd maak vir ons. Ek hoop jy het 'n geseënde week wat vir jou voorlê, dat jy 'n amazing week gaan hê en dat dit vol is van Here se seën. So soos jy weet, ons is besig in die boek van Spreuke en ek lees graag vir jou vandag Spreuke 12 vers 4 wat sê: "Dit is verkeerd om baie van jouself te dink en op ander neer te sien. Wie daarmee aanhou, kan later nie meer verander nie." En ek en jy, ons weet ons moet nederig wees, maar ek dink dit is iets wat ons mee stoei. Ek self stoei baie na mee. As daar een eienskap was van Jesus, en ons baie, maar een eienskap was wat vir my uitgestaan het van hom, was dit altyd sy nederigheid, die manier hoe hy mense hanteer het. As ons vat hoe hy sy disippelse voete gewas het, en hoe hy gegaan het en by mense aan huis gegaan het wat sondaars was, wat ander mense niks mee te doen gehad het nie. Hoe hy die siekes wou genees, wat mense nie eens naby wou kom nie, omdat hulle bang was dat hulle sou aansteek of weet enigiets soos dit. Jesus het nooit op mense neergekyk nie, eerder het hy die potensiaal gesien. Die wonderlike ding hiervan is, hy het byvoorbeeld vir Judas, wat hom sou verraai het, op so 'n wyse hanteer, sodat niemand anders geweet het dat dit hy sou wees. Jesus het geweet, hierdie is die persoon wat hom gaan verraai, wat hom gaan seermaak. Tog hanteer hy hom op so 'n wyse dat niemand dit weet nie. Hy hanteer hom soos al die ander disippels. Jesus sê ek en jy moet die minste wees. Hy sê die wie die minste hier sal die meeste in die hemel wees en dis iets vir my en vir jou om na te streef. Maar ek dink meer as dit, is dit nie net iets wat Jesus gesê het nie, maar iets wat hy gedoen het. Hy het die voete gewas. Hy het moeite gemaak om in die mense uit te kom, wat stikkend is, wat gebroken is, wat vrot van die sonde is. En hy het moeite gemaak om hulle te sit en met hulle te gesels. En hulle lewens het verander, want hier is iemand wat hulle oor hom ontferm het. Hy gebruik altyd die voorbeeld van Saggeus wat in die boom gesit het. Niemand het van hom gehou nie, niemand wou iets met hom te doen gehad het. Hy was 'n dief gewees, hy het mense se geld gevat. Hier kom Jesus en sê vir hom: "Saggeus, ek wil by jou huis kom eet." En hy gaan eet by sy huis en Saggeus stap 'n veranderde man daar uit deur dit wat Jesus vir hom doen, die manier hoe hy hom hanteer. Dis net iets vir ons vanoggend. Kom ek en jy gaan hierdie week in met 'n hart vol nederigheid. Die Bybel sê as ons nie pas op nie, kan ons dit nie terugdraai nie. As ons eers daar is op daai plek wat ons so neerkyk op almal en so neus in die lig is, dan is daar nie regtig sommer 'n omdraai of 'n keerpunt nie. Spreuke sê vir ons, hy sê ons moet pas op vir hom wat dink hy staan, want vandag kom hy tot 'n val. Ek en jy moet nie dink ons staan nie, ons moet onthou alles wat ons het, alles wat ons is, is deur die genade van God alleen. Kom ons bid ek en jy vandag vir 'n nederige hart soos Jesus. Kom ons bid saam. Vader, ons loof en prys U naam, Here. Ons sê vir U dankie. Here, dankie vir U goedheid en U guns en dankie vir hierdie wonderlike voorbeeld wat U is. Vandag nog vir elkeen van ons, Here. Here, en al kom ons soms kort en al val ons soms, al sukkel ons soms met hoogmoed, Here, bid ek dat U aanhou met ons werk deur die Gees, Here. Dankie dat U ons kom verander van binne af, Here. Dankie dat U ons kom nuut maak, soos U in die woord sê. Dankie dat ons ander se potensiaal sien eerder as hulle foute. Dankie dat ons U in hulle sien eerder as hulle sonde. Here, dankie dat ons kan sien hoe ander mense goed doen, hoe daarvoor uitgang is in ander se lewens, Here. Dankie dat ons daarvoor kan bid. Dankie dat U ons hart van nederigheid gee vandag. Ons bid dit saam in Jesus naam. Amen. Amen. Jy moet 'n fantastiese week hê. Sien jou môre weer. Totsiens. Baie dankie dat U vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik en ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as U elke keer wat U 'n video kyk net 'n bydrae kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir U bydrae, Snapscan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.